Wat is die heel eerste ding wat ons van God leer in die hele Bijbel? My naam is André Swanepoel en ek is predikant by Derrekruis Gemeente. En ek het die voorreg gehad om die laatste paar weke in lockdown saam met my amazing vrou en awesome kinders te spandeer. Ek het twee prachtige seentjies. En dit herinner my, saam met wie kyk jy hierdie video? En waar is jy in die wereld? Asseblief los my 'n comment hieronder, zodat ek het kan weet van waar jy is. Maar in elk geval, terug aan die punt toe. Die laatste paar weke is ons samen in lockdown en wanneer een mens 24 ure dag, 7 dae week samen diezelfde mensen is, dan kan dit uitdagend raak. Ek verstaan. My oudste seentjie is autisties en hy het 'n obsessie met liggies, gewoon solar liggies op die stadium, dan weet jy in die tuin sit. En omdat hy so obsessie met hulle het, breek hy hulle partykeer en dan breek sy hart. Nou gewoonlik sou ek en Celeste by vrou gegaan het en ons koop net 'n ander enetjie en ons gee dit vir hom. En dit beteken vir my wereld, maar nou is al die winkels toe. So wat ons nou maar doen is, ons steek die liggies wat breek ergens in 'n krat weg, dat hulle tenminste net nie sien nie. Maar dit sal vir hom die wereld kan beteken, as hy net 'n solar liggie kan kry. Die ander ding is, mense persoonlikhede krap later, as jy die hele tyd saam is. My jongste seentjie sê nou die dag vir my, papa, ons dink jy het die grapjas virus, want jy wil net die hele tyd grapjes maak. So, kom ons wees nou maar eerlik, om deur lockdown te oorleef, dit verg ongelooflike kreativiteit. En dis toevallig die heel eerste ding wat ons van God leer. As een mens die Bybel oopmaak, leer hom ken as die skepper God wat dinge kreatief aan mekaar slaan en maak. Hy stap in een situasie waar het woes en leeg is en hy begin met lig en donker, son, maan, sterre, aarde. Hy maak die wolke en die see en die droë grond, die diere en hy maak tot vir ons. Hoe ongelooflik is het in hierdie tyd om te dink dat ons in Godse beeld en met sy passie geskep is. Ons is gemaak om nie te kan dink. Ons is gemaak om 'n nuwe wêreld te kan bou. Kyk net nou mense kinders. My kinders glo natuurlik, mens kan enigiets doen wat jy jou verbeel. Jy het net ductype en glue gun nodig. En dis een van die groot fights in ons huis, as ek probeer vir hulle verduidelik, jy kan nie 'n transformer bou met ductype en glue gun nie. Dis net nie moontlik nie. Ons is gemaak in God se beeld om te verbeel enigiets is moontlik, om kreatief te kan wees. Maar daar is langs die pad verlore mens dit. Kyk net na ons samelewing. Die laaste paar weke is daar 'n tendens wat ek sien kop uitsteek. Kreatiwiteit is die laaste ding wat ek met ons sal verbind. Eerder angstigheid, moedeloosheid, depressiwiteit, benoudheid, bekommer. Dis die goeders wat 'n mens deesdae sou sê as jy sê beskryf ons samelewing. Dis asof hierdie virus gekom het en ons laat vergeet het wie en wat ons is. Hoe kry ons dit terug? Van die begin maak die Here alles, en wat met 'n enkele woord begin, word later 'n stortvloed van woorde wat uit hom uitborrel wanneer hy my en jou maak. Luister net, hoe vertel Genesis 1 dit? In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diepwaters, maar die gees van God het oor die waters gesweef. En toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien, die lig is goed. Hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig toe dag genoem, en die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword, en dit het môre geword. Dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar 'n gewelf wees tussen die waters, om die waters van mekaar te skei. En so het dit gebeur. God het die gewelf gemaak, en die waters onder die gewelf geskei, van die waters bo die gewelf. God het die gewelf hemel genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel op een plek by mekaar kom, sodat die droë grond sigbaar kan word. En so het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem en die waters wat by mekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien, dit is goed. En dan gaan God verder deur allerhande groenigheid te laat opkom. Hy maak plante. Die volgende dag maak hy die son en die maan en hy sit hulle baie netjies in die lig en in die donker soos wat hy vir hulle geskep het. Hy maak voëls vir die lig en visse vir die see en op die droë grond maak hy diere en dan as alles netjies in plek is, dan kom vers 27 wanneer hy die kroon van die skepping
daar tussen die diere sit. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger. As beeld van God het die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. God is ongelooflik kreatief. Maar hy maak nie net sommer links en regs goeters nie. Dit is asof hy met 'n plan werk. Dit is alles gedryf deur 'n passie. Sien, die Here skep alles, maar die kreatiwiteit borrel uit hom uit wanneer een spesifieke passie hom dryf. Ek en jy. Ons is in God se beeld gemaak. Ons is met sy passie en met sy kreatiwiteit gemaak. As ek na my kinders kyk, dan kan ek sien ons het dit al van kleins af. Ons het dit in ons. Maar ek kan ook sien hoe stres en angs en bekommernis daai kreatiwiteit kan steel. Ek kan sien hoe dit baie keer juis ons passie is, ons drome is wat maak dat ons so angstig voel, wat maak dat ons ons kreatiwiteit verloor. As 'n mens bekommerd is oor jou inkomste, oor kos op die tafel, oor jou toekoms, oor jou kinders en jy sien nie uitkomste nie, kan dit baie keer jou so vasdruk dat jy net niks anders te kan sien as die probleme nie. Almal sê vir 'n mens dat die wêreld na lockdown gaan totaal en al anders te lyk as die wêreld voor lockdown. Dat 'n mens moet kreatief dink aan nuwe moontlikhede om te oorleef in daai wêreld. Maar dis goeie nuus vir ons. Want ek en jy is deur kreatiwiteit en vir kreatiwiteit gemaak. Ons het God se passie en se beeld in ons wat kan skep. Ons moet net sy voorbeeld volg. Wanneer God begin om alles te maak, maak hy nie die mens eers nie. Hy kry eers goeders in plek, die aarde in plek. Voordat hy die aarde in plek kry, kry hy eers lig en donker waar die son en die maan kan inpas. Voordat hy voëls maak, maak hy eers die hemel. Voordat hy die visse maak, maak hy eers die see. Voordat hy diere maak en groenigheid maak, maak hy eers droë grond sodat dit daarop kan groei. God is stelselmatig besig om tree vir tree alles te skep in hierdie verhaal. God maak nie net links en regs dinge nie. Hy werk met 'n plan. Hy begin eenvoudig. En daarom dink ek is die uitdaging vir my en vir jou om te kyk na die stikkende wêreld van ons, waar ons nie die antwoorde het nie. Om te besef, almal van ons is saam in dit. Maar dat ons in God se beeld geskep is. Dat ons hier dieselfde kreatiwiteit waarmee hy alles geskep het, ook kan aanwend. Om hierdie stikkende en gebroke wêreld en drome ook te verander in iets nuuts. Niks is vir God onmoontlik. Hy kan dood in lewe verander. 'n Kruis in redding. As ek en jy gehoorsaam met sy passie, tree vir tree agter hom aan kreatief is. Wie weet waar kan ons uitkom? Almagtige Vader, baie dankie dat U ons situasie net so goed soos ons ken. U weet van alles wat deur ons gaan elke dag. U weet van wat in die nuus gebeur, wat in ons huise gebeur en wat in ons harte gebeur. Here, U weet hoe ons baie keer vergeet wie ons is, waarvoor ons gemaak is, waar tot ons in staat is. Help ons asseblief, Here, om ons hoop in U te vind vandag. Help ons asseblief, Here, om met U oë te kyk na ons situasie, om die moontlikhede te sien. Help ons om saam met U te begin bou in 'n toekoms. Gebou op die Gees. Gebou op gehoorsaamheid. Gebou op U. In naam bid ons dit saam. Amen. Baie dankie Here dat ons vandag so lekker saam kon kuier. Ek weet ek in die verlede al 'n bietjie probleme gehad met die klank wat te hard of te sag was. So as alles sharp was, asseblief gee vir my daai shop tekenkie, dat ek kan weet alles loop. Share hierdie gerus met jou vriende en los asseblief my comments as 'n
asseblief enigiets is wat een mens kan beter doen, wat mense kan help om 'n beter verhouding met die Here te hê. Ek los vir julle die bankbesonderhede volgende en ek wil net sê baie dankie dat ons hierdie ding kan saam doen. Sterkte vir die dag verder.